Die beste gebed is natuurlik die gebed wat direk uit die hart uitkom. Dit is die beste gebed. Die Here hou daarvan. Jy moet met God 'n geestelike gemeenskaplike verhouding hê, veral in jou gebed. Jy moet 'n ernstige, hoe kan ek sê, op enige tyd van die dag moet jy met God kan gesels. Dit is vir God so spesiaal en God wil met jou 'n verhouding hê. Gebed is een van die grootste aanvalswapens wat ons as Christene in die geestesriem het. Ons weet gebed en vas is van die grootste aanvalswapen wat daar is, en die Here wil vandag vir jou sê, as 'n kind van die Here, dat jy moet glo in dit wat jy glo. Jy moet glo dat hy in en om jou is, en dat hy daar is vir ons, en dat hy lief is vir ons, en dat hy graag wil deurbrake bring en ook kragtig intree in elkeen van ons se lewens. Nou, God is gees. Ons moet vir God in gees kan aanbid. Dis baie baie belangrik. Ek deel graag 'n paar waardevolle wenke en riglyne as dit by jou gebedslewe kom. Hoe kan ek sê, vir my het dit soveel deurbraak en oorwinning in my verhouding met God gegee. Na 7 jaar se aktiewe diens in die koninkryk van God het ek soveel wysheid en ondervinding van die Here se teenwoordigheid op aarde ontvang. Hy het my so baie kom leer, en ek deel my ervarings en met liefde met elkeen van julle. Dit is verniet. Dit kos julle absoluut niks nie, en al wat dit jou gaan kos is tyd. Vertel, jy kry vir jou 'n pen en papier nader en maak notas, en God het die leerstelling natuurlik op my hart kom druk, en ek wil hê jy moet dit saam met my geniet vandag. Vertel, ek kan nie regtig sê dis 'n leerstelling, dit is meer van bietjie wysheid wat ek deel met elkeen wat die Here liefhet, en ja, jy kan notas maak en bietjie luister wat die Here op my hart druk, en veral ons in die bediening spandeer ure en ure en ure se tyd op ons knieë wat ons bid in elke kanalie buite, nie net vir onsself en ons gesinne, ons families en ons kinders en ons eggenote nie, maar ook vir ons leierskap van die land, ons land en die wêreld. En ja, die Here het ons almal bitterlik lief, wit, bruin en swart, man, vrou, kind in hierdie land en hierdie wêreld. God het ons geskape, en ja, ons moet altyd weet dat Satan is natuurlik in gees. Dit is ons grootste vyand volgens die woord en riglyn van Efesiërs 6:12 en 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5, wat die Here hart en duidelik vir jou sê, jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig, en jy moet dit as Christen kind van God so kan hanteer. En sekere goed word soms op Christene se pad geplaas, die uitdagings van die lewe hier buite, maar dit gaan oor hoe ons as kinders van God dit hanteer. Dit is wat belangrik is. 'N Beproewing en verdrukking sal daar altyd wees, en ons weet Jesus Christus het ons hart en duidelik kom waarsku, die wêreld sal ons haat, want ons is nie meer deel van die wêreld nie. Ons is anders. Daar's 'n groot verskil tussen hemelse mense en aardse mense, definitief. Kom ons kyk bietjie verder voortoe wat die Here op my hart gedruk het. Ek gaan 'n paar punte met julle deel wat as dit by gebed kom wat baie baie belangrik is. Jy moet altyd hart en duidelik, dit hart en duidelik maak in die geestesriem as jy bid van watter God jy aanbid en dien. Verstaan jy, watter God aanbid jy? Hier's baie gode hier buite, hier's baie valse gelowe en valse geeste en wat hier buitekant in die geestesriem, maar ons bid en aandien een God. En dit is wat baie belangrik, jy moet daai God kan identifiseer in jou gebed, dat die getuies van die hemel en die hel kan hoor van watter God praat jy. Ons dien die God van Abraham, Isak en Jakob. Hy is ek is koning van volke van nasies, wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is. Hy is die skepper van hemel en aarde volgens die titelaktes van die woord in die boek Genesis. Baie baie belangrik. Nou, altyd wat baie belangrik is, is wanneer jy genoeg tyd is om die onsse Vader mee te begin. Verstaan jy, want dit is hoe Jesus Christus ons kom leer. Dis die grootste gebed in die hele wêreld, en dit kom van geslagte af, kom dit saam met ons. En Jesus Christus, die Seun van God, die Messias, Immanuel, God by ons, het vir ons daai gebed kom leer. So baie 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 belangrik. Begin altyd met jou gebed, wat jy dit hardop uitspreek. Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied soos in die hemel, net so ook op aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood, en vergeef ons ons skulde soos ons ook ons skuldenaars vergewe,
en lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in aller ewigheid. Amen. Verstaan jy, dit is 'n absolute groot wegspring, dit is 'n fondament van jou gebed, om jou fondament te bou van hier af vorentoe, want dit is wat die Here ons kom leer het, om te bou op dit wat hy vir ons op die skrif. Verstaan jy, jy moet onthou, as jy jou wapenrusting sal alles aantrek, en in gees, as jy na jouself kyk, staan jy daar met jou swaard. Jy moet nou in gees jou wapenrusting aantrek, die helm van verlossing, borswapen van geregtigheid, op elke vandag staan jy daar met jou swaard. En al wanneer hierdie swaard so maak, wat jy beklein die gees, is wanneer jy uit die Bybel uit quoteer. As jy uit die Bybel uit praat, dis wanneer daai swaard beweeg. Baie, baie, baie belang, dis kritieke inligting wat ek vandag vir julle gee, wat ek ook met julle deel, wat lekker is tydens jou gebed. En dis nie moeilik nie, ek bedoel, dit is iets wat jy baie maklik na die tafel toe kan bring. Nou, baie belangrik, Jesus Christus se koms, en Jesus Christus se geboorte en sy kruisiging aan die kruis en die opstanding uit die dood en opvaring na die hemel toe. Jesus Christus het ons weer teruggevat in die dae voor Saul as koning aangestel is of geroep is. Alraight, hy is die enigste middelaar tussen jou en God, tussen ons en God, tussen my en God. Verstaan, daar's niemand wat in die plek kom tussen jou en God nie. Daar's een middelaar en sy naam is Jesus Christus. So Jesus Christus het ons weer teruggevat in die dae voor konings aangestel, voordat mense hoe kan ek sê opgekyk het na leierfigure. Jesus het ons teruggevat. En ja, Jesus het wel in vlees opgestaan en opgevaar hemel toe, maar in gees is hy in en om ons, hy is altyd daar vir ons, en dis, daai verhouding is vir God baie, baie belangrik, dat jy jou volle geloof, liefde, vertroue op die Here sal stel, in Jesus Christus se naam, en nie aan mense buitenkant, die baie belangrik, ons wat ook geestelike leiers is, en wat die pad vir die Here, wat hierdie werk doen, wat geroep is vir die Here, ons is daar om te bou in jou lewe, en te ondersteun, en te bemoedig, en saam te bid ook vir jou saak, want die woord sê as eender lei almal saam, maar op die einde van die dag, is die verhouding tussen jou en God verskriklik belangrik. God wil hy verhouding sien, hy wil dit hoor, hy wil sien hoe bid jy, hoe sit jy jou volle geloof vertrou in elke saak in jou lewe, maar ook baie belangrik, hoe vas jy, en wat jy sê, Here, die hele wêreld kan om my in mekaar inval, ek in my huis sal die Here dien, en ek stel my volle geloof op jou en op jou alleen, baie, baie belangrik. Nou, iets wat verskriklik belangrik is vir die Here, wat die Here op my hart lê vandag om met julle te praat, wat na my luister, is bid skrif in jou gebede. Baie, baie belangrik, bid altyd skrif in jou gebede, want as jy daar in jou swaard staan in gees, al wanneer jy, wanneer daai swaard beweeg, as jy uit die skrif uit dateer, uit verstaan jy, ek gaan byvoorbeeld nou vir julle 'n bewyse gee daarvan, soos staan op al die beloftes van God se woord, baie, baie belangrik, staaf en bevestig, of staaf en bekragtig jou gebede met skrif uit God se woord uit, soos by voorbeeld, verstaan jy, bid en jy vra vir die Here, Here, ek het U hulp nodig, die Bybel leer vir my, Here, waar kom my hulp vandaan, nou bid jy hardop vir die Here, verstaan jy, dan gaan jy, Here, ek quoteer die skrif, waar kom my hulp vandaan, dan Psalms 121, ek sla my oop na die berge, waar sal my hulp vandaan kom, U sê die woord, my hulp is van die Here, wat hemel en aarde geskape het, gemaak het, verstaan jy, belangrik is dit, dat dit wat jy vra, dat jy dit staaf en bevestig met die woord, want dit is hoe jy jou weg in gees oopbreek. Nog 'n skrif, nog 'n fantastiese skrif wat die Here op my hart gedruk het, wat daarby uitkom, is die hulp kom net van die Here af, baie, baie belangrik, en ek, die woord wat die Here op my hart gelê het, wat jy ook kan in jou eie lewe neersit, is Psalms 3, ek lees dit vir julle, dit is 'n klein psalm, hoor hierso, het psalm van Dawid toe, hy vir sy seun Absalom gevlug het, so sien daai omstandighede in jou geestes oog, hoor wat sê hy, hoor wat spreek hy, hoop kom net van die Here af, hoor hierdie psalm, dis klein, dis baie klein, ek lees dit vir julle, ek het so baie vyande, Here, baie kom in die opstand teen my, ons sien het, hier buitenkant, as ons kyk na die politieke klimaat, as ons sien hoeveel vyandskap daar is, tussen gesinne en families en vriende en vriendinne, en self werkgewers en werknemers, tussen rasse en verskillende kulture hier buitenkant, hoor mooi, sit jouself in Dawid se skoene, luister mooi, baie kom in opstand teen my, jy's 'n kind van God, nou roep jy na die Here, daar is talle wat van my sê,
Van God kom daar vir hom geen hulp nie. Maar U, Here, beskerm my aan alle kante. U herstel my eer en aansien. As ek na die Here roep, antwoord hy my van sy heilige berg af. As ek gaan lê, slaap ek goed. Ek word ook weer wakker, want die Here sorg vir my. Ek is nie bang vir 10,000 mense wat van alle kante af op my toesak nie. Kom tog, Here, help my, my God. U het nog altyd my vyande se mag verbreek. U het die aanval van die goddeloses afgeslaan. Hoe kom net van die Here af? U laat dit goed gaan met u volk of met u kind of die enige van Christus. Verstaan jy wat ek probeer sê? Hierdie psalm kan jy in jou eie lewe inbid. As jy sien dat jy aanslagte, of dit nou jou gesondheid is, jou huwelik, jou kinders, jou familie, man, wat ook al jou omstandighede is, baie belangrik dat jy sal roep na die Here. Here, waar kom my hulp vandaan? My hulp kom van Here God wat hemel en aarde geskaap het. En hier staaf en bevestig hierdie Psalm 3 weer eens, hulp kom net van die Here af. En bring dit in jou situasie en as jy bid, as jy oor sekere goed bid, dit miskien moeilikheid by die werk of die besigheid te staf of finansieel gaan dit nie goed nie, in jou gesondheid, verstaan jy, of in jou huwelik. Baie belangrik dat jy altyd skrif dateer met dit wat jy praat met die Here. Dit is verskriklik vir God belangrik, baie belangrik. Kom, ek gee nog een voorbeeld. Jy bid vir God se beskerming. Vertel jy, nou ry jy werk toe, of vanaand voor jy gaan slaap, bid jy vir die Here, jy vra vir God se beskerming. Ons weet hoe goddeloos hierdie wêreld is, ons weet hoeveel geweld, haat en misdaad hier om ons is, en jy wil nie jou oor toemaak in die aande sonder God se seën en hand van beskerming oor jou nie. En dis hoekom jy altyd vra in gebed. Vertel die woord sê, alles wat jy vra in die naam van Jesus, sal jy van jou hemelse Vader ontvang, vra en vir jou sal gegee word. Volharde gebed, moenie moedeloos raak nie. Vir alles wat jy vra in die naam van Jesus, sal jy van jou hemelse Vader ontvang. So baie belangrik, kom ek gee een voorbeeld. Vanaand as jy byvoorbeeld gaan slaap, sê jy vir die Here, nou bid jy vir die Here, Here beskerm my, my man of my vrou, my kinders, my perseel, my huis, my diere. Here, wat U sê in die woord, ek vra en vir jou sal gegee word, so ek vra dat U my sal beskerm. Vertel, jy sien dit in gees, hoe bid jy, hoe praat jy met die Here, en dan dateer jy die skrif, uit die woord uit, uit die woord, en is altyd belangrik, Vader die woord sê, soos byvoorbeeld Spreuke 3, vers 25 tot 26, moenie bang wees, dat 'n ramp jou skielik sal oorval, dat die storm wat vir slegte mense bedoel is, jou sal tref nie, want die Here sal jou beskerm, hy sal sorg dat jy nie in 'n strik beland nie. Here, dankie vir daai belofte in die woord, voor ek my oë toemaak, ek gaan vanaand lekker slaap. Here, nog 'n skrifwoord in die Bybel, Spreuke 19:23, wat hy sê in die woord, wie die Here dien, se lewe is veilig, so 'n mens slaap rustig, geen ramp sal hom tref nie. Here, dankie vir daai belofte. Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak. Ek staan op die woord. En dis hoekom ek bid in die skrif voor U voete plaas. Nog 'n fantastiese skrif, Here, Psalms 121 vers 3 tot 8, wat U hart en duidelik in die woord van God staaf en bevestig. Die Here beskerm my. Hy beskerm jou. Daar staan geskrywe, hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm, slaap nooit nie. Die beskermer van Israel sluimer nie in nie en hy slaap nie. Die Here beskerm jou, die Here bewaar jou van alle gevare, van alle gevare. Bedag sal die son jou nie steek nie, en s'nags sal die maan jou nie kwaad doen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar, jou lewe sal hy beskerm, hy sal jou beskerm waar jy ook gaan, nou en vir altyd. Here, baie dankie dat ek vanaand kan slaap, ek weet jy sluimer nie in nie, en jy slaap nie, en ek glo dit wat ek glo, baie belangrik. Here, daar is nog 'n skrifgie wat ek met jou wil deel. In Psalms 125:3 sê U wat die Here is die volgende oor ons grondgebied, oor my grondgebied, my perseel, my huis, my meentuis, my woonstel, my plaas, waar ek ook al bly, Here. Dankie vir die skrywer, Psalms 125 vers 3 sê oor die grondgebied van 'n regverdige sal 'n goddelose nie die mag kry nie, sodat die regverdiges nie in misdaad verval nie. Here, baie dankie daarvoor. Maar baie belangrik, jy moet ook jou lewe reg hê met God. Jy moet met God 'n verhouding, jy moet in gees in jou hart met God kan praat. Jy moet met hom 'n verhouding, jy moet glo in dit wat jy glo. Verstaan jy? En dit is wat belangrik is. Ek sê altyd vir mense, jy glo in die Heilige Gees, kan jy die Heilige Gees sien?
Jy kan nie die Heilige Gees sien nie. Nou net so kom Satan en sy bose magte ook na jou toe. En soos hy jou geestelik kan aanval, so kan hy jou natuurlik ook vleeslik deur mense aanval. En dit is hoekom Jesus Christus vir ons kom leer dat 'n boom word aan sy vrugte geken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte aan 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. So 'n persoon wat moord en verkrag en steel en verdruk en al hierdie tipe goeie wees binne hom, is Jesus binne hom of is Satan in hom? Satan is hom. Verstaan jy hoe die Here ons geleer onderskei? So baie belangrik dat jy jou lewe sal regkry en onder God sal saambreel, sy beskermingsvlek sal beweeg. En hoe doen jy dit? Deur die Bybel te gehoorsaam, deur gehoorsaam te wees en sy aangesig op te soek. Verstaan jy, soek alle eerst die koninkryk van God en die rest natuurlik sal vir jou gegee word. Maar kom ons gaan verder aan die punte wat die Here op my hart kom druk het. Betoon altyd dankbaarheid. In jou gebede, as God goed is vir jou, jy weet jy het 'n dak oor jou kop, jy kleer om aan te trek, jy het warm komberse, jy het kos in jou yskas, jy het 'n kar om te ry, wat die Here ook al vir jou gee, betoon altyd dankbaarheid. As jy 'n dak oor jou kop het, kleer om aan te trek, kos om te eet, vertel, dis wat ons nodig het om 'n bestaan te maak, om 'n lewe te maak, alles meer as dit is in elk geval net 'n bonus van God af. Nou, loof en prys God in goeie en in slegte tye, waar het swaar gaan, waar het moeilik gaan, loof en prys die Here in goeie en slegte tye, sê dankie vir alles wat God in jou lewe vir jou doen, gee aan hom al die lof en eer, soos byvoorbeeld die reën wat geval het, ons sien hoe die Here bonatuurlik voorsien het, reg rondom Suid-Afrika, in Suid-Afrika het ons, die Here het bonatuurlik ons geseën met reën, wees dankbaar, sê dankie, jy weet ons het baie, kerke, baie geestelike leier, baie Christenkinders van God het tot die Here gebid vir reën. Ons het gesien hoe vrek die diere van die droogte is. Ons het gesien hoe sukkel die boere met oeste. En ons weet dat water is lewe. Ek bedoel, ons rivier het begin droogloop, die dam het leeg geraak. En kyk wonderbaarlik wat het die Here vir ons kom doen. Ek was nou die dag was ek in die bosveld gewees. Ek het nog nooit in my hele lewe die bosveld gesien soos ek het gesien het nie. En daar's genoeg kos vir die diere. Die diere is vet, die dam is vol, die riviere loop en al die lof en eer kom die Here toe. Dis baie belangrik dat ons nie net altyd sal vra nie, maar ook sal dankie sê. Dis baie belangrik. Dankbaar sal wees. Tyd is totaal en al in God se hande. Alright, God is nooit te laat, nooit te vroeg nie. God se tyd is altyd perfek. Daar staan geskryf in my liewe broer en suster, luister mooi in Job 2 vers 9 en 10. Dat ons vir God moet loof eer en prys in goeie en slegte tye. Vertel hier lees, kom ek lees wat in Job geskryf staan, Job 2 vers 9 en 10. En sy vrou het vir hom gesê, bly jy nog steeds vroom? Vervloek God en sterf. Toe sê hy vir haar, jy praat nou soos 'n vroumens sonder verstand. As ons die goeie van God aanvaar, moet ons nie ook die slegte aanvaar nie. Onder alles het Job met geen woord gesondig nie. So ja, die lewe, die woord sê die wêreld sal jou haat, want jy is nie meer deel van die wêreld nie. So jy sal uitdagings hê. Jy sal beproewings en verdrukking deurgaan. Soms sal daar aanvalle van die bose op jou toegestaan word. Daar sal tydperke oor jou lewe kom wat moeilik gaan hier buite. Maar jy moet die Here kan loof eer en prys in goeie en in slegte tye. Nog 'n skrywe wat die Here vir my gee is Prediker 7 vers 14. Daar staan geskrywe: wees bly op die dag van voorspoed. En as daar 'n dag van teëspoed kom, sien dit so. Soos die een het God ook die ander gegee sodat die mens nie sal weet wat vir hom voorlê nie. Jy sien die Here voorspoed en teespoed, jy sal dit kry, so dat ons nie sal weet wat vir ons voorlê nie. Vertel, en dis hoekom dit belangrik is, om, onthou ons lewe op aarde is net tydelik, dit is nie vir ewig nie, baie belangrik, alles wat jy voor jou sien, is nie vir ewig nie, my liewe broer en suster, maar jy moet in goeie en slegte tye met die Here aanbid en dien, hy moet altyd op die troonstoel van jou hart sit, en jou oog moet gefokus wees op Jesus Christus en op sy koninkryk, volgens Kolossense 3, vers 2 tot 4, altyd jou oog daar bo hou, dis baie belangrik, niks in hierdie wêreld, hier om jou, moet jou kan aftrek om hel toe te gaan nie, verstaan, jy moet pas op, Satan grou baie gate, soms span hy baie touwe vir ons, rondom ons, om ons tot die val te bring, so baie belangrik, wees altyd opreg soos duwe, versak as 'n slange, waaksaam teen hierdie bose aanvalle van die bose, of het geestelik na jou toe kom, of vleeslik, deur mense, deur familie, deur vriende, deur werkgewers, werknemers, deur kultuurgroepe, verskillende kultuurgroepe, leierskappe van die land, politieke partye,
Wees waaksaam en wakker en sien die ware vyand vir wie hy werklik is. Dit is vir die Here verskriklik belangrik. En dan baie belangrik, gee absoluut geen eer en erkenning vir Satan en sy bose magte nie. My liewe broer en suster, Jesus Christus het klaar vir Satan aan die kruis oorwin. Alright, aan die kruis het Jesus uitgeroep, dit is volbring, dit is klaar, die oorwinning is behaal, deurbraak is bewerkstellig. Alright, dit is vir my die grootste, die mooiste woord in die hele Bybel, want Jesus het 'n groot prys vir ieder en elk van ons betaal en hy het by die Satan afgesien. Vertel, hy het hom betaal en al verslaan aan die kruis. Satan het nie antwoorde vir dit gehad nie. En toe Jesus uitroep aan die kruis, dit is volbring. En iets waardevols wat Jesus geroep het aan die kruis. Here, vergewe almal, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Weet jy hoe ver moet jy gaan? Hoe diep in geloof en gees moet jy wees om mense wat jou geklap het en gespoeg het en jou gevloek het en gelaster het, jou klere van jou afgeskeer en geloot het, mense wat jou aan die kruis vasgespijker het en jou bespot het en spies in jou sy ingedruk het, weet jy hoe ver moet jy gaan om te sê, Here, vergewe al hierdie mense wat hulle weet nie wat hulle doen nie? Weet jy hoe moet Jesus dit gesê? Want hy mense was geestelik blind en doof, en wie was binne hulle as hy kyk na die siel en geestes areas van hulle lewens? Satan. Verstaan jy? Dit is Satan wat verantwoordelik was vir hierdie verwoede aanslag om vir Jesus Christus te stop, en nog steeds kon hy dit nie doen nie. Satan kon dit nie doen nie, en dis hoekom ons, die koning van alle konings, aanbid en dien. Dis hoekom Jesus die enigste deur, weg waaruit in lewe is, vir ek en jou, om hemel toe te gaan. En ons is Christenkinders van God, en ons is geseend, om 'n naby verhouding met die Here te kan hê. As jy jou oë toemaak, as jy 'n direkte kontak met die Here, jy is direk gekoppel aan die grootste God, wat hemel en aarde geskaap het, dis 'n absolute eer, en 'n voorreg. So ja, my liewe broer, suster, dit is volbring. Die woord sê, glo jy dat daar net een God is? Dit is reg. Die bose geeste ook, en hulle sidder van angst. Dit wat hulle doen, vertaai, hulle wil nie hê ons moet opneem wat binnen ons harte is nie. Vertaai, jy moet altyd onthou dat die selfde geest wat Jesus uit die dood het dat opstaan, hy selfde geest lewe binnen my en jou. En dit is magtig, daar is nie geen limiet in die noordoos, suidwes, aan die perke van Godse krag binne ons nie. Ons kan nie, maar God kan enigiets deur ons doen. Ons is tot alles in staat deur Jesus, deur God wat vir ons die krag gee. Ons is tot alles in staat, baie belangrik. Jesus gee ons die mag om op slange en skerpioene te trap. Jesus gee ons die mag om bose magte uit te dryf. Hier is so baie geestelike leiers, soveel dominees en pastore wat net glo aan die genade leerstelling. Ons moet nou maar net lewe, net glo in Jesus Christus en dan gaan ons hemel toe. My liewe broer en suster, Jesus sal ons nie die type mag gee om bose magte uit mense uit te dryf, as ons dit nie nodig gehad het nie. En ja, as maar net 'n halwe waarheid, mense is mislei en verlei deur valse leerstellings en leermeesters hier buite. Baie mense word mislei en verlei, en dit is nie dat hulle nie lief is vir die Here, en hulle is lief vir die Here, maar Satan maak hulle blind en doof, en ongelukkig het dit 'n absolute groot impak. Ek sê altyd, as een blinde ander blinde lei, val twee in die gat, want as ons onder die genade leerstelling beweeg, het ons nie meer Bybels nodig nie. Dan kan ek enige persoon en sê, al wat jy hoef te doen is glo in Jesus Christus, glo dat hy uit die hemel, deur die Vader in die hemel het hom verwek, deur die maagd Maria. Glo net dit, dan gaan jy hemel toe. Maar die woord maak dit hart en duidelijk, dan moet 'n skeiding kom, tussen lig en duisternis, leer en waarheid, tussen sonde en 'n heilige lewe, tussen God en die antichrist. Daar moet 'n skeiding kom. Jy kan nie God met sonde behaag, jy kan ook nie volhard in sonde nie. God haat sonde. Alraai, baie belangrik, maar ek het al baie daaroor gepraat. Die woord sê, onderwerp julle aan God, weerstaan Satan en hy sal van jou wegvlug. Jy kan nie Satan weerstaan as jy in sonde lewe nie. Alraai, in vleeslike taal praat ons van sonde, in geestelike taal praat ons van Satan en sy bose magte. So, hoe wil jy Satan weerstaan as jy deel is van die sonde, as jy in sonde lewe? Vertel jy, die woord sê Johannes 8:34, as jy in sonde lewe, is jy 'n slaaf van die sonde. In geestelike taal, as jy 'n slaaf van Satan. So ja, my liewe broer en suster, staan op vir Jesus, konsentreer baie op sondebelydenis. Ek kom ook nou weer daarby. Sondebelydenis en bevryding is 'n kritieke stap in jou verhouding met die Here, definitief. Maar kom ons gaan aan.
onderwerp julle aan God, weerstaan Satan en hy sal van jou wegvlug. Jy sien die Here hou van hierdie type gebede, wat jy jou gesag, jou autoriteit opneem in Jesus Christus saam deur die krag van die Heilige Gees wat binne jou lewe. Dis wanneer daai swaard swaai, help jy praat allerhande stories in jou gebede met God, maar jy laat nie die woord ook die praatwerk doen nie. Vertel die woord sê, is nie net van broodlewe van elke woord wat uit die mond van God kom. Die woord sê, moet die Here jou God op die proef stel nie. Die woord sê, moet die Here jou God aanbid en dien om hom alleen dien. Vertel jy moet die hele tyd die woord, die skrifte opbring, op die tafel sit. Vertel jy, dis wanneer daai swaard beweeg, is vir die Here verskriklik, verskriklik belangrik. Nou, Satan is baie slinks en baie agterbaks. Luister mooi wat ek vir julle leer. Bid elke dag van jou lewe, elke dag, bid dat die Here jou op die regte tyd, op die regte plek sal plaas, en dan, vertel jy, Denny Prins het dit vir my geleer, een oom wat klaar die tydelike met die ewigheid verruim, maar hy het my geleer, elke oggend van jou lewe, bid dat God beheer vat oor jou lewe, en dat hy op die regte tyd, op die regte plek sal plaas, in Jesus Christus naam, jy gee aan God, die volle gesag, autoriteit, en toestemming oor jou siel, gees, vlees, verstand en hart, in Jesus Christus se kostbare naam, dit is jou eie keuse as Christenkind van God, dis jou eie besluit, jou eie keuse, en wat sê dit, die woord sê dit, die staafde met die woord, Spreuke 18:21 sê die woord, dat lewe en dood is in die mag van die tong, ja, die wat lief is om te praat, sal die gevolge dra, maar lewe en dood is in die mag van die tong, vertel jy, en as jy vir God bid, in jou gees, in jou hart, hardop bid, en sê, Here, die getuie van die hemel en die hel, hoor wat ek nou bid, ek gee jou volle gesag autoriteit oor my lewe, sit u my op die regte tyd, op die regte plek, deur die gees van God wat binne my lewe, stuur u my, waar u my wil gebruik in Jesus Christus se naam, my liewe broer en suster, dit het 'n absolute groot impak in jou lewe as Christenkind van God, en die Here is in beheer, en dit is wonderlik hoe die Here jou dan stuur, ek sien dit in my eie lewe, elke oggend van my lewe bid ek daai gebed, dat ek vir die Here vra, Here, sit jy my op die regte tyd, op die regte plek, absolute eer en voorreg, met jou volle geloof nie te vertrou is in die Here, en die Here alleen, en ek wil sê, my liewe broer en sister, God se perfekte wil, luister baie, baie mooi wat ek vandag vir julle sê, as jy wil, maak vir jou koppie koffie of 'n koppie tee of kry vir jou glas water of koor aan by mekaar, maar luister baie mooi wat ek vir jou sê. God se perfekte wil vir hierdie wêreld is klaar uitgelê. Klaar. Ons Vader weet hoe lyk dit môre. Hy weet hoe lyk dit oor 'n week, oor 'n maand, oor 'n jaar, oor 10 jaar. Ons weet nie wanneer Jesus Christus kom, maar hy weet hoe lyk die pad vorentoe tot die dag wat Jesus Christus weer afkom, wat die trompette blaas en Jesus Christus kom af. Jy wil, luister baie mooi, God se perfekte wil en pad te sla uitgelê, jy, vertel, hy weet hoe lyk die dag van môre, hy weet hoe lyk het oor 'n maand, oor 'n jaar, hy weet wanneer Jesus Christus kom, jy wil, jy wat vandag na my luister, jy wil in God se perfekte wil en weer beweeg. Bid elke dag dat God se perfekte wil in jou lewe sal geskied. Nie jou wil nie, nie Satan se wil nie, niemand anders se wil nie, maar net dat God se perfekte wil in jou lewe sal geskied. Die woord sê, Spreuke 16:9, sê dit wat ek spreek, gaan ek met die woord staaf bevestig. Spreuke 16:9, 'n mens beplan sy pad, maar die Here bepaal hoe hy loop, of die Here, mens bepaal sy pad, maar God bepaal sy weë, vertel jy kan jou pad, hoe probeer beplan, God gaan jou weë, die pad wat jy stap, en dit is wat lekker, as jy jou volle gesag het tot die tyd, vertel jy, Romeine 12 vers 1 tot 5, sê die Here, ons moet onsself as heilige offer vir God gee, God soek 100% offer van ons kant af, vertel jy, ek sê altyd, jy kan na 4 stemme luister, jy kan na jouself luister, jy kan na ander mense om jou luister, jy kan na Satan luister, jy kan na die Heilige Gees luister, jy wil na die stem van die Heilige Gees luister, jy wil op God se perfekte weë wandel, en daar waar jou stem vir die Here stille, wat jy nie met God en jou gees kan praat, is daar 'n probleem, daar is definitief 'n probleem,
Maar dan is die Bybel jou fondament, riglyne en kompas. Die Bybel sê vir jou wat is reg en verkeerd. Die Bybel leer vir jou wat sonde is. Moenie wegdwaal of afdwaal nie. Moet ook nie compromise aan God se. Moenie swaai en draai aan God se woord nie. Lewe daai Bybel. Lewe hom. Wys vir mense hoe lyk Christus Jesus. Wys vir hulle as direkte verteenwoordiger. Verstaan jy wie binne jou lewe? Hou jou lampe vol, laat die lig skyn. Wees jy 'n voorbeeld vir die wêreld. Maak nie saak wat jou familie, jou kinders, maak nie saak wat jou vriende en vriendinne, jou ander werkgewers en werknemers doen. Maak nie saak wat die regering doen nie. Maak nie saak wat jou rasse kultuur doen of ander rasse. Jy doen wat die Bybel vir jou leer. Klaar, en of story, jy draai en swaai nie, want onthou ons is net vreemdelinge in hierdie wêreld. Vir ons om te lewe is Christus. Om te sterf is ons wins, Filippense 1 vers 21. So baie, baie belangrik, bid dat die Here elke dag dat jy in God se perfekte wil in jou lewe sal skiet. Baie, baie belangrik. Nou, bid dat die Here die woorde op jou tong sal hê elke oggend of elke oggend van jou lewe. Bid dat die Here die woorde op jou tong sal hê, dat hy jou gedagtes sal verhelder en dat hy die praatwerk deur jou sal doen deur die krag van die Heilige Gees wat binne jou lewe. Vertel, dit is baie, baie belangrik, die woord, jy sien, staaf en bevestig het weer met die woord, nou gaan hy swaard, in Johannes 4:4, staan daar, jylle behoort aan God, liewe kinders, en hy het die vals profete klaar oorwin, omdat hy wat in jylle is, groter is, as die duivel, wat in die wêreld is. Jy sien my liewe broer en sister, al is daar geestelike deure van sondes in jou lewe, of het nou deur jou bloedlyn, of deur jouself, deur jou eie sondige natuur kom, as jy jou hart vir die Here gee, as jy met jou mond bely, met jou hart glo, Jesus die Christus is die Seun van God, die Messias, Immanuel, God by ons, jy glo wat Jesus vir jou aan die kruis gedoen het, jy glo dat hy opgestaan, opgevaar het hemel toe, as jy dit met jou mond bely, met jou hart glo, het jy die ewige lewe, en ontvang jy die Heilige Gees, baie, baie belangrik, verstaan, maar jy wil siel, gees en vrees, wil jy in suiwerheid en heiligheid voor God staan, witter as sneeu gewas, en dit was sonde, belydenis en bevryding kom, jy wil nie net vleeslik skoon gewas word, die verstaan jy, as jy in sonde lewe soos voor die wilse seks, maak jy jouself onrein, jy maak jouself vuil, wat doen jy, hoe gaan maak jy jouself skoon en vlees, jy gaan stort, jy gaan bad, maar volgens die woord van God, sê die Here, as jy, dit wat jy met die mond bely, is God getrou en regverdig, hy sal jou sonde blys aanneem, hy sal jou vergewe en hy sal jou skoon was van alle ongeregtighede, 1 Johannes 1 vers 8 en 9. Maar hoe maak jy jou gees skoon? Want vir elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. Verstaan jy? Jy moet die geestelike aspek van jou geloof ook kan verstaan van 'n siel en gees. Ons almal het 'n siel, gees en vlees. So hoe maak jy die geestelike aspek van jou liggaam skoon? Deur bevryding. Vertel jy so, daar's 'n groot verskil tussen sonde blys en bevryding. Dis twee verskillende dinge. En jy wil dit graag. Jy wil in suiwerheid en heiligheid voor God staan, witter as sneeu gewas, alles tot lof en eer van God en sy koninkryk. Jy wil mos 'n goeie voorbeeld, jy wil die lig vir die wêreld wees, jy wil die sout van die aarde wees. Vertel jy, sout irriteer, sout brand man. En dis wat belangrik is.